en ons praat oor lewe vir en van verandering en ons praat vanoggend oor lewende hoop. Nou as jy 'n Bybel het en ek hoop jy het hom hier, dan kan jy saam met my blaai na 1 Petrus 1 vers 3. 1 Petrus 1 vers 3. Nou sê hy die volgende: Lofwaardig is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Dit is hy wat ons in sy groot ontferming deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood opnuut verwek het, sodat ons 'n lewende hoop mag hê. Dis wow woord. Ek wil dit graag net weer vir jou sê. Hy sê, lofwaardig is die God, die Vader van ons Here Jesus Christus. Dit is hy wat ons in sy groot ontferming deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood opnuut verwek het, sodat ons 'n lewende hoop mag hê. Ek wil vanmôre begin met 'n storie. 'N pastoor vertel hoe hy eendag 'n e-mail gekry het van iemand wat hy 'n paar jaar terug getrou het. En in die e-mail vertel hierdie persoon toe vir hom wat in sy lewe aangaan, oor hoe hy sekere goed in sy lewe moes gehanteer het. Ja, en selfs op haar stadium was hulle geskei, hy die meisie met wie hy getroud was, en hoe hy van werk verwissel het, en hoe hy in motorongelukke was, en hoe hy op 'n plek van emosionele afbreking sy lewe was en gebid het en in sy hart gevoel het dat God hom nie antwoord nie. En so het hy ook gesê dat hy op hierdie geestelike reis soeke na God is. En soos wat hy die e-mail gelees het, sê pastoor, kom hy by hierdie laaste gedeelte van die e-mail af en dit het hom so getref. En ek wil hy vanoggend met jou deel. En hy sê daarso: Ek wil afsluit met hierdie woorde. Ek voel, natuurlik het hy dit in Engels geskryf, ek voel vasgevang. I feel stuck, stuck, stuck. Ek verstaan nie meer die lewe nie. Hoe werk die lewe? Nou ek wonder vandag of die woorde van die persoon nie op ons, elkeen van ons, van toepassing is nie. Miskien is jy vanmôre op 'n plek waar jy soos hierdie persoon vasgevang voel, en ek wil sy woorde gebruik, jy voel jy stak, stak, stak. Dalk voel jy vasgevang in worry. Dalk voel jy vanmôre vasgevang in 'n verslawing. Dalk voel jy vanmôre vasgevang in 'n vorm van emosionele of fisiese mishandeling. Dalk voel jy vanmôre vasgevang in 'n omstandighede by die huis of by die werk. Ek weet nie. Miskien is jy in 'n patroon vasgevang van optrede wat jou steel van die lewe in jou lewe. Is daar van julle wat dalk worstel met die vraag, soos wat die persoon vra, wat vanmôre sê, ek verstaan nie die lewe nie. Ek verstaan nie. En dalk dink jy by jouself van, ek doen goed, maar ek verstaan, ek weet nie hoekom ek dinge doen, en so half of jy net in hierdie rat vasgevang is van net elke dag se momentum en elke dag se story. Jy weet al, as jy opstaan, dan gaan jy dit doen, en so en so en so, en dit gaan. Het jy al gewonder hoekom die lewe net nie reg wil loop nie? Nou toe ek dit dink, toe dink ek aan die advertensie van 'n paar jaar terug, en ek dink hy is nie meer baie relevant nie. Kan jy onthou advertensie wat sê, alles loop reg, altyd reg, Toyota. Nou wie weet Toyota's? Nou,
kan jy so leef met 'n absolute vreugde? Het jy 'n absolute vreugde vermoë in jou lewe? Wees eerlik vermoë met jouself. Nou laas week het ons gepraat oor hierdie gedagte van 'n lewe vir verandering en ons het gekyk en gesê dat om te kan verander, moet ek erken en sien dat ek 'n probleem het. Dat daar iets is waarmee ek moet werk om te kan verander. Maar vanmôre gaan ons verder praat oor die volgende stap en die volgende stap is 'n stap vir verandering, moet ek 'n stap van hoop hê. Wanneer ons kyk na ons eie lewe en ons sien dat ons in hierdie ding vasgevang word, party van ons voel hierdie probleme, gemors in my lewe wat ek elke hier vul is in my lewe wat ek elke dag dra. Jy weet, maak baie keer dat ons lewens onsself, ons as mens ontmoedig voel, mismoedig voel. Ons voel ons wil nie aangaan nie. Het jy al gevoel, ag, jy weet Jesus kan maar nou kom in my huis te vat. Jy al daai gevoel gehad. Ja, ek wil net nie meer hier wees nie. Kan liewe Jesus nie nou maar hier so my zap met 'n weerlig straal en nou my maak om haal nie. Iemand het eendag gesê, hoop is vir die gees soos suurstof vir die menslike liggaam. Hoop is vir die gees van die mens soos suurstof vir die liggaam. Ons het hoop nodig. Nou die Engelse mense sê, where there is life, there is hope. Maar ek wil dit andersom draai. Ek wil sê, where there is hope, there is life. Weet jy wat is wonderlik vermoor, dat ons hierdie stooi, wonderlike stooi, evangelie verkondig, dat daar vermoor, vir my en vir jou, hoop is. Petrus kom en hy sê in die geleese stuk wat ons gelees het, lofwaardig. Met ander woord, hy sê, kom ons prys die Here, kom ons aanbid die Here, want hoekom? Omdat deur sy opstanding, dat Jesus opgestaan het, dat daar vir my en vir jou vanmôre 'n lewende hoop is. Dis nie 'n dooie hoop nie, dis iets wat lewendig is. Dis iets wat werksaam is in my lewe. Dis iets wat momentum moet vir my vat in my lewe. Nou, om dit te illustreer wat hy daar bedoel, wil ek vir jou vanmôre sê, as jy by my kom kuier, en ek sê vir jou, daar's kook in die yskas, gehaal vir jou. Wat doen jy as jy gaan kook uit die yskas uit haal? Klim jy in die yskas? Nee, jy maak jy yskas oop, jy haal die kook uit. Maar as jy kook uitgehaal het en hy so lekker koud, gaan jy hom hou om later te drink, of as jy dorst is, gaan jy hom dadelik drink. Jy gaan hom dadelik drink. En dis wat hy bedoel, die hoop, die lewende hoop is nie vir eendag vir die hemel nie. Ek hoef nie eendag in die hemel te wees en te kom voordat ek hoop gaan kry nie. Die hoop, die lewende hoop, lewe is vir nou. Ek kan dit nou kry, ek moet die yskas oopmaak en ek moet dit vat. Maar ons verwag dat ek moet eers eendag in die yskas klim om my kook te kry. Maar God sê, lewe is nou al reeds vir jou. Jy moet net die yskas oopmaak en jy moet dit vat. Dit is wat lewende hoop doen. Wat hierdie opstanding doen, verstaan jy die krag wat hierby betrokke is, dat jy nie alleen hier is nie. En ek wil jou vanmôre uitnooi om hierdie lewende hoop te kan ontvang, maar ek wil drie punte met jou noem van, hoe kan ek hierdie lewende hoop deel maak van my lewe? Hoe hou ek hoop lewendig in my lewe? En die eerste punt is, ek en jy moet op 'n plek kom, dat ons moet besef dat daar 'n groter krag, 'n groter iets buite myself, buite my vermoë is, wat in my lewe kan kom, en dit is wat die Bybelse mense vir ons wil vertel, sê, hey, daar's 'n groter magtige krag, wat wil inkom in ons lewens, en as jy op die einde van jou menslike battery is, hierdie grootelike mag kom in, en hy help vir jou. Paulus kom en dan sê hy, in 1 Korintiërs 4 vers 20, die koninkryk, is nie net paadjies nie, maar krag.
Wanneer ons dan vanmorgen ingeskakel is bij God, bij sy krag, en ons beskou om, en sien om as ons bron, dan is ons nie soos Eskom met beerdkrag nie. Ons is bij een onuitputbare bron ingeskakel, wat vir my en vir jou lewe gee. Wat vir my en vir jou, Jesus, want ons kom tot die einde van onszelf. Ons het nie al die vermoens nie. En ek wonder, ek het al baie keer gedink, hoekom is mense so baie depressief en baie mismoedig, is omdat ons alles op ons eie krag en vermoens wil doen. En nou kom God en hy nooi vir jou uit met een lewende hoop om te sê, wanneer jy daar is, weet jy wanneer Jesus jou ontmoet? Is wanneer jy daar op die rock bottom is, dis daar waar Jesus jou ontmoet, dis daar waar hy vir jou optel, want wanneer jy op die einde van jouself is, is wanneer God aangaan. Wat God wil iets groter in jou leven doen, God wil vir jou een verandering bring. Dit hou die levende hoop levendig. En dan die tweede punt, Godse krag wil ons herstel van waansinnigheid. Nou dadelijk, ek sien, nou begin julle koppel, maar laat my denk aan die story, van waar in Markus 5, waar Jesus die besetene, julle ken die story, ontmoet het. Hy was een mal ou, hulle kon hom eers met kettings vashou nie, en hy daar tussen die grafte geleef, en hy Jesus ontmoet, en Jesus om bevry, sê die Bybel, gaan lees daar so, het hy by Jesus' voete gesit, by sy volle verstand. Maar nou gaan jy vir my sê, Leon, maar, wow, om mal te wees, om waansinnig te wees, is vir stikland. Jy kan nie vir my sê, ek is mal nie, jy kan nie vir my sê, ek is waansinnig nie. Nee, ek sê nie vir jou nie, maar kom ons hoor, wat sê die slim mense. Die slim mense, en dis die sielkundiges, en al die mense, ne. Hoor wat sê hulle, dat waansinnigheid nie net hoort by stiklandse mense nie, maar dat sal waansinnigheid by elke mens hoort van hulle wat dinge oor en oor in hulle lewe doen en het nie van hulle nie. Ten koste van hulle lewe. Hoor julle wat hy sê? Hulle sê, sodra jy iets oor en oor doen en het breek jou af en jy verander het nie, is jy waansinnig. Want jy sien, hoe baie van ons is baie keer moeswillig en wil nie goed verander nie. Soos worry, ons weet dat worry nie ons kan verander nie. Ons weet dat worry niks aan die situasie doen nie, maar ons worry. Baie keer in een verhouding, ons weet dat ons nie mense kan manipuleer en vasthou nie, maar ons wil het doen. En ons weet dat ons daar die seker en ons doen het oor en oor en oor in ons levens. En God kom en hy sê, ek wil jou verlos van dit, ek wil vir jou a sound mind gee, sê die Engels. Ek wil vir jou die recht denken gee, so dat jy recht kan opdoe, recht functioneer in hierdie lewe. Maar ons moet God dan ontmoet en saam, en weet jy wat, hy loop een pad saam met ons van verandering. Van wanneer jy vastgevang is, dalk in hierdie slavernij van God waarmee jy worstel, wat jy net nie meer kan ontsla raak, maar dit breek jou, kom God en hy beloof jou om saam met jou pad te stap van verandering, hy los jou nie, hy sê kom ek stap saam met jou, kom ek geef jou hierdie richting van verandering, kom ek geef jou hierdie richting van hoop. En dan die derde punt wat ek vanmorgen met jou wil deel, en dis die laaste punt, om hoop te hê, ons hou hoop lewendig, as ons kies, om 'n persoon van hoop te wees. Vanmorgen, dit is 'n keuse, dit is 'n keuse om te sê, ek wil hoop hê. Dit is 'n keuse om vanmorgen te sê, ek wil nie in die gutter sit nie, ek wil nie altyd mismoedig wees nie, ek wil nie, ek wil 'n persoon van hoop wees. Romeine 12 vers 12 sê, hoor wat sê Paulus hierso, verbly julle in die hoop, verblij jou in die hoop, want ons hoop is nie van hier rond nie, dis ook om ons vanmorgen kan sê, ons is toekomstige rigte mense, want ons hoop is nie van hier nie, maar hierdie hoop van die toekomst, gebruik ons al hierso, want ons is al reeds in Godse koninkryk ingeskakel, ons is al reeds nie mense van hierdie wereld nie, maar mense van Godse koninkryk, wat leef in hierdie wereld,
met al sy probleme, met al sy tekortkoming, maar omdat ek een mens is van hoop, omdat ek ingeskakel is van Godse koninkryk, is my beginsels en leefwyse anders. Is my kraagbron anders. Is my kyk, uitkyk op hierdie lewe anders. En nou sê hy, ek moet kies om dit te wees. En hoor wat ek wil afsluit met die Desmond Tutu. Nou dadelijk gaan jy denk, wow, wat het die ou gesê? Maar ek dink hy het die ding gesê, omdat hy dit in een negatieve punt wou sê. Maar dit is so positief. Hoor wat sê hy? Hy sê, you Christians is prisoners of hope. En dit is soek een mooi, eindelijk een waar positieve woorde. Hele Christene is gevangenisse van hoop. Mag ons gevangenisse wees van hoop, want ons leef nie in een hopeloose omstandighede nie. Ons leef nie in een hopeloose Suid-Afrika nie. Ons leef nie in een hopeloose ongezonde lewe nie. Ons leef nie in hopeloose verhoudings nie. Ons leef nie in een hopeloose omgewing nie. Ons leef in hoop, want God is ons hoop. En mag ons so verander in die hoop van God. Deuteronomium sê, en jy ken dat gedeelte, hy sê, ek en jy moet op 'n plek kom waar ons kies tussen lewe en dood. Maar mag ek vir julle uitnooi as gemeente om vanmôre te sê, omdat dis wat nagmaal ook sê, vertel hierdie prentjie van hoop. Daar's hoop. Mag jy hoop kies. Mag dit vooraf in jou lewe wees. Al lyk alles hoe hopeloos, is daar hoop. Ek weet nie soveel van ons as mense wat hopeloos is. Ek het hierdie week voor so uitdaging in my lewe gekom. Waar ek gedink het, Here, waar is die hoop? Wat ek kan doen? Maar die Here bring hoop. Waar daar nie hoop is nie. En ek wil jou uitnooi vanmôre, as jy vanmôre sê, Here, ek het nie hoop nie, maar ek wil ingeskakel wees by die kragbron, sodat ek lewende hoop het. Wil jy nie saam met my staan, dat ek vir jou gebed doen nie. Here, ons kom vanmôre, vir hulle wat staan, sê Here, in my lewe is ek voor hopelose situasie, ek het nie hoop nie, maar ek wil ingeskakel, by die bron van lewe. En ek wil bid volgend jaar, soos wat ons hoor het, dat Paulus kom en sê, dat die koninkryk van God is nie baadjies nie, maar krag. Krag. Want Here, die beste werk wat u gedoen het, was in 'n begrafplaas, toe u Jesus uit die dood het opgewek het. En ek wil bid vir daardie krag, daardie hoop in ons mense se lewens. En ek dank u daarvoor. Amen.